Kyk ons gou gaan Jesaja 50 vers 1 en 2. So sê Yahweh, waar is tog die skeibrief van jou moeder waarmee ek haar verstoot het? Wie het 'n skeibrief gekry? Israel het 'n skeibrief gekry. Enige iemand anders ter ooit by God 'n skeibrief gekry? Nooit, ooit het niemand anders 'n skeibrief gekry. So met wie praat hy hierso? Met die mense wat geskei was van hom. Vers 1. So sê Yahweh, waar is tog die skeibrief van julle moeder waarmee ek haar verstoot het? Of wie is daar van my skuldeisers aan wie ek julle verkoop het? Kyk, weens julle ongeregtigheid is julle verkoop. En weens julle oortredinge is julle moeder verstoot. So hy erken, hy sê, omdat julle moeder so slegte lewe gelei het, het ek haar verstoot. Waarom het ek gekom en daar was niemand nie? En ek het geroep en niemand geantwoord nie. Is my hand werklik te kort om te verlos? Of is daar in my geen krag om uit te red nie? Met wie praat hy? Met Israel. Hy sê, waar is die skeibrief? Bring die skeibrief, want is my hand te swak om te verlos? Het ek nie die krag om dit te kan doen nie? Bring die skeibrief, ek kan dit doen. Nou, onthou, hierdie is nog die profeet. Toe by die stadium was dit nog geskei. Maar vader sê, ek wil met julle versoen. Nou, 1 Korintiërs. Ok, dit klink of ek herhaal, maar die woord herhaal. Die profeet herhaal. Die profete praat die hele tyd van dit. Hy praat van Israel, wat in twee gedeel is, en God wat die een geskei het, en die ander ene nie. Nou gaan ons na 1 Korintiërs 7 toe. Hierdie is nou meer 'n praktiese vers vir ons, wat ons verstaan. Maar dit gaan 'n eienskap toon. As Paulus, hy praat, hy sê, en aan die getroudes beveel ek, nie ek nie, maar Yahweh, dat die vrou nie van die man moet skei nie. So, hy sê, as jy getroud is, moet nie skei nie. En as hy tog van hom skei, as die vrou tog van die man skei, moet sy ongetroud bly, of haar met haar man versoen. En dat die man sy vrou nie moet verstoot nie. Sien julle die parallel na die Almagtige toe? As daar egskeiding plaasvind, moet jy versoen. En die man, wat vader is, moenie die vrou, wat Israel is, verstoot nie. Nou hier gaan het oor versoen. Vers 11 sê, en as sy tog van hom skei, moet sy ongetrouwd bly, of haar met haar man versoen. Nou as sy van haar man skei, is het onmoontlik om met 'n ander man te versoen. Jy kan nie. Jy kan net met iemand versoen met wie jy getroud was. Dis al. As jy 'n gewone vriendskapsverhouding met iemand het en jy breek daai verhouding, kan jy weer met daai persoon versoen. Maar dis onmoontlik om met 'n vreemdeling te versoen. Iemand wat jy nog nooit ontmoet het nie, kan jy nie meer versoen nie. Dis nie moontlik nie. Jy moes eers 'n verhouding gehad het wat skibreek gelei het om te kan versoen. Jy moes eers getroud gewees het om te kan versoen. Jy kan nie skei van jou vrou en met 'n ander vrou versoen nie. Dis nie moontlik nie. Nou gaan ons dit deurtrek na die geestelike toe. Nou kyk ons na Kolossense 1 vers 21. En julle moet nou asseblief kyk hoe ons hierdie deurtrek na die profete toe. Hy sê vers 21: Ook julle wat vroeër vervreemd was en vyandig gesind deur die bose werke, het hy nou versoen. Nou hoe versoen jy? As jy reeds 'n verhouding gehad het, 'n verhouding wat skibreek gelei het, 'n verhouding wat gebreek was, 'n verhouding wat God met Israel gehad het en gesê, ek skei met julle van wie julle ongeregtighede, sê hy nou, ook julle wat vroeër vervreemd was, kan ek van iemand anders vervreemd raak met wie ek nie getroud is nie? Nee, ek kan net van my eie vrou vervreemd raak. En vervreemd beteken, jy word vir my vreemd. Iemand anders wat jy nog nooit gesien het nie, is vir jou vreemd. Maar iemand wat jy geken het, kan jy vervreemd van word. Dit beteken, iemand vra vir jou, hoe gaan met daai persoon? Jy sê, ek het nie idee nie. Ons het vervreemd geraak. Ek ken nie meer daai persoon nie. Nou sê, hier sal ook julle wat vroeër vervreemd was. So jy het daai persoon geken, maar hy het vervreemd geword. En vyandige sin deur die bose werke, het hy nou versoen. Hy met hoofletter, God het dit versoen. So hy het geskei, hy het van Israel geskei. En vir daai stamme gesê, ek is nie meer julle God nie. En julle is nie meer my volk nie. Maar nou het hy versoen. Hoe het hy dit reggekry? Vers 22, in die liggaam van sy vlees deur die dood. Wie? Wie het Israel geskei? God die Vader. Wie versoen? God die Vader. Hoe? Deur sy liggaam. Deur dat hy vlees geword het. Is nie 'n ander persoon nie, daar's net een God. Hy sê vir Moses, ek is wat ek is. En buiten my is daar niemand nie. En hierdie vlees is Vader wat vlees geword het. En in die liggaam van sy vlees deur die dood,
om julle heilig en sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. Wie is die hulle wat hy van praat? Die wat vroeger vervreemd was. Die wat hy van geskei het. Die met wie die stam Juda niks wou te doen gehad het nie. As Juda in die tyd van Messias by hierdie mense gekom het, het hulle nie eens met hulle gepraat nie. Hulle was heidene. Hulle was onbesnedenis. Hulle met hulle niks te doen nie. En daar was afstand, daar was gaping. Nou sê Paulus hierso, in die liggaam van sy vlees deur die dood, om julle heilig en sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. So hierdie mense wat vroeger vervreemd was en geskei was, is nou perfek voor Vader. Perfek, daar is nie meer 'n skeiding nie.